Hey baby. Hi baby. Is jy alright? Ja, kry kan nie so soentjie vandag nie. Dankie. En het jy hare gesny, laat ek sien. Ja, ek het my hare gesny. Ek het my hare gesny. Hi baby, jy lyk am nice. Next time, ek kom jy straight in toe. Dit is 'n picture van my gestuur nie. Jy maak my skaam, man. Jy lyk nice, baby. En weet jy hare gesny? Ek het by Brother Peter gesny. Dit sê vir Brother Peter, next time as hy jou hare sny, dan moet hy vir jou straight huis toe stuur. Want sy kan nie so lyk vir die streets nie. Hulle moet weet hy's my man. Hy's my man. Next time sny jy my naam in jou kop in. Ek wil my naam in jou kop hê next time. Hey baby man, hou op. Het jy toe met Regan se ma gepraat? Oh ja, baie, ek het nou net saam met haar gepraat. Wat sê sy? Sy het vir my gesê, soos ek jou gesê het, sy like hierdie ding, sy voel nie comfortable vir jou om saam te gaan. Saam met. Weet jy nou, ek het niks teen aan jou kind se ma nie. Maar alles gaan nie oor haar nie. Alles gaan nie oor haar nie, Jerome. Ek wil ook mos haar wees vir hom. Ek verstaan jou punt, ek verstaan, maar as ek meen sy is die ma van Regan. Ek kan nie vir haar besluit nie. En as sy ongemaklik is, wat kan ek nou maak? Nee man, sy maak asof alles rondom haar draai. Nee, sy is selfsugtig. Sy is nogal selfsugtig. Ek is mos in sy lewe. Daar's niks wat ek kan maak nie. Ek kan ook nie oor haar woord gaan nie because ek meen, hoe sal sy gevoel het? Dis hoekom Regan se punte so sleg lyk. Dis hoekom sy punt. Ah, okay. Hou dit net daar. Né? Sy gaan nie vir Regan sleg sê nie. Sy gaan nie vir Regan sleg maak nie. Okay? Ek weet hy sukkel, maar ons gaan nie so praat oor my kind nie. Sorry, ek het nie bedoel nie. Het ons mekaar? Ja, maar ek sê maar net. Nee, ek vra het ek en sy mekaar. Because ek het nou hier toe gekom met die nuus om vir jou die nuus te deel, maar sy is nou besig om vir Regan sleg te sê. Ek gaan nie hy dink nie. Okay? Nou nie bedoel dat jy nou kwaad moet raak nie. Het jy my gehoor? Ja, ek hoor jou, ek is jammer, jammer. Gaan nou uit beweeg, man. Ek het nie, ek voel ek raak upset nou oor die. Because die way jy nou vir Regan sleg maak, ek hou nie daarvan nie. Ek like dit nie. Maar anyway, ek gaan nou beweeg. Ek gaan jou sien. Ek sal jou boodskap stuur wanneer ek by die huis is. Daniel. Sorry, jammer.